Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kyk na 'n jongerige meisie en ek sien hierdie meisie is so ontsettend skaam. Sy is heeltyd duik sy agter haar ma in en as iemand met haar praat dan skuil sy en dan bloos sy, dan sy bloedrooi gebloos. En ek sien hierdie groot skaamte slaan so hard deur. En terwyl ek dit sien, besef ek die woord van die Here sê daar in Romeine 1, ek dink is so van die 16de vers af. Hy sê ek skaam my nie vir die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag tot redding. Hoekom moet ons ons skaam vir die evangelie? Hoekom kan ons nie die wêreld daar buite kan gaan vertel van die grootheid van Jesus nie? Dis 'n krag tot redding, redding vir iemand wat in 'n situasie sit wat redding nodig het, iemand wat moeilike tye deurgaan, 'n krag tot redding. Skaam jou nie vir die evangelie nie, my vriend. Skaam jou glad nie, maar ek wil vanoggend vir u bemoedig, dis 'n krag tot redding. Vertel die wêreld daar buite. Moenie skaam wees om hierdie evangelie te gaan verkondig nie. Jy het nie rede om skaam te wees nie, want dit is 'n krag tot redding. Geen skaamte meer nie. Dis 'n krag tot redding. Prys die naam van die Here en herlewingsgroete.